Weet, ek dink nou terug aan, dit was seker een van die heel eerste NWK jaarvergaderings wat ek bygewoon het in die vroeë 80's. Ek glo ek was nog 'n student saam met my pa gewees. My indruk daarvan was, dit was 'n klaassessie. Boere het gekom en net gekla oor die koöperasie. So het die vergadering toe verloop en daar het 'n ou oom opgestaan. En hy het gesê, ek hoor al hierdie manne se klagtes en ek hoor hulle goed, en hy sê, maar vir my het NWK oorlewing beteken. Toe dit moeilik gaan met my, was NWK daar. Daar was baie goeie jare gewees en dan was daar baie droogte jare gewees. Maar ek bedoel, om na 115 jaar nog steeds hier te wees, dink ek getuig van leierskap van die eerste dae af. Die eerste voorsitter, Matthews, se nageslagte is nou nog deel van die NWK en trotse en loyale NWK ondersteuners. Waar ons vandag 115 jaar later staan. Dis 'n groot nommer. Ons is nog steeds hier en ons hoop nog vir die toekoms gaan hierdie maatskappy ook nog bewaar wees. Ja, 115 jaar is absoluut dit is 'n mylpaal. Daar's groot landboumaatskappye en so aan, maar NWK sal altyd die eerste een bly. En wat die lekker is van NWK is, hier's permanent verandering. En ek is 'n mens wat gemaak is vir verandering. So dis nooit 'n vervelige oomblik in NWK nie. En dit gaan eintlik oor 'n kultuur skep. Nou daai kultuur wat geskep is met die visie wat uitgeleef word met dit, dink ek is die groot sukses wat tot al die ander suksesse gelei het in die maatskappy. NWK het altyd ons ondersteun, of dit by die handelafdeling is met aankope, of dit by die graan is met ons verkope of opberging. En ek dink die raad, dink ek, het vir elke boer 'n sagte plekkie. Want sonder die boere in ons gemeenskap is NWK ook nie daar nie. En ons dra mekaar. Ons probeer mekaar altyd help. Deur my eie loopbaan van 40 jaar nou kan ek met trots eintlik sê dat NWK altyd daar was, jy weet, om my by te staan in my boerdery en my altyd daai platform te gee om 'n tree vorentoe te vat.